Môre môre. Ek hoop jy het 'n wonderlike week en sommer 'n baie lekker lang naweek gehad. Kom ons maak ons oop en dan kuier ons saam. Papa God, dankie vir u liefde. Dankie dat jy altyd by ons is en ons elke dag in u hand vashou. Ons loof en prys u, want u is groot en u is goed. Amen. Wat beteken die woordjie liefde? Ja, liefde is 'n gevoel. Partykeer kry ons daai warm gevoel as iemand vir jou sê hulle is lief vir jou. Of as iemand vir jou net 'n drukkie gee. Liefde is 'n gevoel, maar liefde is ook 'n aksie. 1 Johannes 4 vers 7 sê: "Geliefdes, dis ek en jy, julle moet mekaar lief hê, want liefde kom van God af en elkeen wat liefhet, is 'n kind van God en ken God." En dan staan daar in vers 8: God is liefde. En God het vir ons gewys dat hy vir ons lief is deur vir Jesus te stuur om vir ons sondes aan die kruis te sterf. En toe Jesus die groot opdrag gegee het in Matteus 28, het hy ons gesê: "Gaan en vertel die mense van my, maak hulle die disippels." Ons kan ook sê Jesus het gesê: "Gaan wys vir hulle hoe lief ek vir hulle is." Die vraag is, hoe kan ek en jy vir die mense rondom ons wys Jesus is lief vir hulle, deur vir hulle lief te wees? Die storie word vertel van twee boeties. Kom ons noem hulle Piet en Koos. Piet was 'n baie ryk boer gewees. En Piet het 'n vrou en 4 kinders gehad. Koos, sy boetie, was alleen. Hy was ook 'n ryk boer gewees. Maar hy het nie 'n vrou of kinders gehad nie. Eendag toe sit Piet by die huis en hy dink by homself: Ek het 4 kinders wat eendag vir my kan sorg as ek oud is. Maar my broer Koos het nie 'n kind of iemand wat vir hom kan sorg as hy oud is nie. Ek dink ek gaan elke aand een sak mielies vat en in Koos se stoor sit, sonder dat hy daarvan weet. Soms kan hy meer mielies verkoop om so vir hom te sorg as hy oud is. Koos het weer by homself gedink: My boetie Piet het 'n vrou en 4 kinders vir wie hy moet sorg. Ek dink ek gaan elke aand 'n sak mielies vat en in sy stoor sit. Dan het hy meer mielies om te verkoop. En so het dit vir baie maande aangegaan. Elke aand dan Piet 'n sak mielies gevat en hy het stil daar na Koos se stoor toe gesluip. En dan het hy die sak mielies daar neergesit. Maar wat hy nie geweet het nie, is dat elke aand het Koos 'n sak mielies gevat en dan het hy stil daar na Piet se stoor toe gesluip en het in Piet se stoor gaan sit. En een aand toe loop Piet met sy sak mielies en Koos loop met sy sak mielies en ewe skielik, kaboom, daar loop hulle in mekaar vas. En daar staan elkeen met 'n sak mielies. En toe kom hulle agter wat gebeur het. Is dat Piet elke aand 'n sak mielies na Koos toe gevat het en Koos elke aand 'n sak mielies na Piet toe gevat het. Hoekom het hulle dit gedoen? Want hulle was lief vir mekaar. En eintlik wou hulle vir mekaar gewys het hoe lief hulle vir mekaar was. En dis wat God wil hê ek en jy moet doen. Dat ons vir die mense, ons maat, vir pappa, mamma's, boeties en sissies moet wys ons is lief vir hulle. Ons kan vir hulle wys ons is lief vir hulle deur dalk vir hulle 'n geskenkie te koop. Het hoef nie duur te wees nie. Iets wat uit my hart uitkom. Ons kan vir hulle wys ons is lief vir hulle deur mooi met hulle te praat, deur vir hulle te sê ons is lief vir hulle. Ons kan vir hulle wys ons is lief vir hulle deur tyd saam met hulle te spandeer, deur by hulle te gaan kuier. Ons kan wys ons is lief vir hulle deur hulle te dien, deur hulle te help. En ons kan vir hulle wys ons is lief vir hulle deur vir hulle 'n drukkie te gee. Die groot vraag is, Wys ek en jy vir die mense rondom ons, ons is lief vir hulle? Want as ons vir hulle wys ons is lief vir hulle, dan sien hulle dat God vir hulle lief is. Kom ons maak gou ons oë toe. Papa God, dankie vir die liefde. Dankie dat U ons eerste lief gehad het en dan U vir ons gewys het dat U vir ons lief is deur die Seun Jesus vir ons aan die kruis te laat sterf. Here, maar help ons dat ons vir die mense rondom ons sal wys ons is lief vir hulle, en omdat hulle liefde deur ons ervaar, hulle ook sal ervaar dat U vir hulle lief is. Amen. Ek wil jou uitdaag om die week vir die Here elke dag te vra vir wie jy moet wys en hoe jy is lief vir hulle. Want as jy vir hulle wys jy's lief vir hulle, gaan hulle ervaar God is lief vir hulle. Ek hoop ons kan volgende week almal 9uur in die Kruiskiets Village saam kuier. Lief vir julle.